Hierdie klip is om te wys hoe maklik ons flash anti-intruder stelsel werk. Dit is 'n baie sterk boksie. Saam met die boksie kry jy 'n sleuteltjie. Dis vir 'n anti-tamper switch. Soos jy kan sien, druk op die kant in, haal die skakelaartjie uit of die slotjie uit. Maak hom oop. Binne sal jy sien is daar twee D-sel batterytjies. Hierdie batterytjies, hierdie stelsel maak gebruik van ultra low power. Met ander woorde, daai twee batterytjies gaan omtrent vir 2 jaar hou. Vat jou traangas of jou pepperspray, soos ons hom ken. Sit hom in. Daar sit 'n klein skakelaartjie. Die skakelaartjie druk jy op, wys die unit het geaktiveer. Met ander woorde, hy is aangeskakel. Maak hom toe. Vat jou anti-tamper slotjie, sit hom onder op die kant, sluit hom. Dis om te keer dat niemand met hom kan karring waar jy hom gehad het nie. Daar's hy, daar's jou unit, reg vir gebruik. Ons remote het 3 knoppies. Boonste knoppie sal jou arm knoppie wees. Dis om te wys om die unit te arm. Middelste knoppietjie gaan deaktiveer wees of te disarm. Nou die arm en die disarm gaan net gepaard saam met die passive. Die passive tel beweging op in die vertrek wat jy wil beskerm. Daai twee funksies of daai funksie gaan jy slegs gebruik vanaand wanneer jy gaan slaap en jy skuif jou traliedeur in die gang toe en hierdie unit beskerm net die buitekant van jou traliedeur. Met ander woorde, iemand wat inkom op pad na jou kamer toe, gaan hy aktiveer. Dan gaan die unit aktiveer en hy sal sprei. Die derde knoppietjie wat ons by het, is vir direct fire knoppie. Nou jy kan hom druk, hy sal niks maak nie. Die oomblik wat jy al twee die hom en die boonste knoppie saam druk terselfdertyd, gaan hy aktiveer. Dan gaan hy afgaan. Al is hy nie gearm nie, hy is in 'n sleep mode. Met ander woorde, sit jy daar so in jou sitkamer of jy is in die kombuis en jy is besig om televisie te kyk of wat jy ook al doen. En hier volgende oomblik is die inbrekers binne in jou huis. Dan druk jy net al twee die knoppies. Onmiddellik spuit hy 100 milliliter traangas of peppersproei binne in die vertrek in. Dit verander die vertrek in 'n no-go zone. Terselfdertyd ontplof ons bang box of stun box. Nou die stun box is 'n eenvoudige kartonboksie, met ander woorde geen skrapnel of iets hards wat iemand kan beseer nie. Binne in hom is 'n doodgewone vuurwerk wat elektries afgesit word deur die unit. Saam met die vuurwerk het ons hierdie meneertjies, pepperballs. Dit word gebruik vir selfverdediging met paintball guns. Dis traangas wat binne-in is. Hulle bars maklik as hulle uitskiet, bars hulle oral in die vertrek. Dis net om die vertrek vinniger te vul met traangas en dit onmoontlik te maak vir hulle om binne in die vertrek te bly. Nou die unit werk baie maklik, baie eenvoudig. Hy koppel net op 'n jack pluggie in op die kant. Daar's hy. Toestel af 'n meter weg van jou en hy's gearm. So eenvoudig soos dit. Jy kan hom gebruik saam met hom, jy kan hom gebruik sonder hom. Jy kan hom enige plek neersit waar jy wil. Of jy op vakansie gaan, daar in daai chalet waar jy nie 'n alarmstelsel het nie. En mense, hierdie is nie om 'n alarmstelsel te vervang nie. 'n Alarmstelsel word gebypass. Hierdie ding kan nie gebypass word nie. Hy staan in jou huis, dis jou laaste uitweg. Dis wat jou gaan wakker maak vanaand as jy slaap, as daar inbrekers in jou huis inkom. Ons flash unit.